Janus. Op die 2 Desember 2009 omstreeks 8:00 die aand bars 'n storm los in Hartbeespoort. Die dam lyk soos 'n see van golwe, die weerlig slaan, die donder weer dreun. Die strate lyk soos riviere. Daar het bome omgewaai en gebreek. Ons staan vandag by Dirkie Versagie by sy paal waar hy in sy wynvaatjie sit om ten bate van die Meerhof skool vir gestremde leerders fondse in te samel. Ten tye van hierdie storm het Dirkie papnat gereën. Sy vaatjie se deksel het afgeruk met die wind en homself te pletter geval onder op die grond. Ons verhoog waar ons 'n paar shows nou al gereël het en nog moet doen, het in mekaar getuimel gisterand. En deur dit alles het Dirkie vasgestaan. Hy moes maar koes vir die weerlig en die reën, want dit was rof. Om Dirkie te versterk in sy doel, SMS die woord Meerhof na 38955 en doneer jou R10 teenoor die projek. Ek is Janus Pretorius, Hartbees TV.